Goeiemôre almal. Ek groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons loof eer en prys die Here vir die absolute voorreg om hom te aanbid en dien en vir die absolute voorreg om ook wysheid met mekaar te kan deel en ook vir mekaar te kan lief wees. En ja, ons gesels vandag oor 'n baie sensitiewe onderwerp, iets waarvan ons nie waaroor ons nie baie praat nie en wat ons nie altyd openlik met mekaar kan gesels nie, maar ek kan vandag vir julle sê dat ek kan julle amper 100% waarborg dat dit wat ek hier gaan spreek vandag, dat daar absoluut iets is vir jou in hierdie leerstelling wat ek gaan behandel vandag. En ja, ek gaan maar vinnig praat omdat ek ongelooflik baie dinge het om te sê. En ons gaan kyk na seks en wat dit behels en toelaatbare seks, ontoelaatbare seks en natuurlik waar verkrachting en molestasie en betastings in die prentjie kom. Ek wil begin wat ek wil vandag vir julle sê, dat ek wil hê julle moet in julle agterkoppe hou Efesiërs 6 vers 12, wat die Here sê, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, dit is nie wit brein of swart mense nie, dit is die gees wat van binne af uit hulle uit manifesteer, juist omdat 'n persoon 'n siel, gees en 'n vlees het. Ek wil hê jy moet dit tydens hierdie leerstelling heeltemal agter in jou gedagtes hou. Onthou, 'n mense liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees uit, en dat Satan kom in gees na jou toe. Dis ons ware vyand volgens Efesiërs 6 vers 12. En vandag gaan ek vir julle die ondervinding, die kundigheid wat God vir my gee, die wysheid wat die Here vir my gee deur my jare van bevryding en bediening wat ons doen, en ek wil graag hê jy moet luister. En ek weet daar's vandag 'n boodskap vir jou en vir almal wat na hierdie leerstelling luister. Ons moet besef en ons weet, as ons kyk Na Satanse aanvalle, wil ek vandag vir sê, die seks is seker een van Satanse grootste aanvalswapen hier buite, wat hy mense koppel aan die okkult, of jy volwassene is, en of jy tiener is, en of jy kind is. Satan kom deur mense na jou toe, en hy kom partykeer deur die mense wat jy die liefste is, wat jy die meeste vertrou, na jou toe, en natuurlik deur onkundigheid en deur gebrek aan kennis, gaan die volk natuurlik ten gronde, gaan mense ten gronde, omdat hulle nie hierdie diepe dinge geleer word. En ek kan vandag vir jou sê, ek is nie om geen kerk instansie sleg te maak nie, die oordeelstraf en vergelding kom die Here toe, maar ek gaan vandag vir julle deur die wysheid deel wat die Here vir my kom leer het, juis in hierdie werk wat ek doen. En ja, vandag, ek wil hê jy moet vir jou koppie tee of 'n koppie koffie kry, en ja, ons gaan baie dinge behandel, en ek gaan so gauw as moontlik deur hierdie leerstelling werk, en ek wil regtig hê dat jy net jouself sal rustig hou, sal konsentreer wat gesê word, en ek sal die leeswerk natuurlik uit die Bybel uit doen. Dit is wat God van ons verwag. As ek iets sê, moet ek dit natuurlik uit die Bybel uit staaf. As ons kyk na seks, die Here, die woord is hard en duidelik, dat seks hoofsaaklik binne die huwelik, ja, dit is God se plan, dit is hoekom die huwelik daar is, en die woord sê ook in Genesis 2 vers 24 sê die Here, daarom sal 'n man sy vader en sy moeder verlaat en saam met sy vrou lewe, en hulle sal een word. Nie net een saam as gesin en familie, maar een in gees natuurlik. En dis hoekom die Here seks hoofsaaklik binne die huwelik, dit is waar die huwelik gevestig is, en dit is waar enige seksuele kontak natuurlik hoort, is binne huwelik. Dit bring sekuriteit na ieder en elk toe, na elke persoon toe. Dit is rein, dit is heilig, en natuurlik is God se seën en sy hand en sy wil oor daai huwelik baie belangrik. God sê, en baie mense vra my, hoekom net een man en hoekom net een vrou? Die woord sê vir ons in Maleagi 2 vers 13 en 16, gee die Here vir ons die rede hoekom net een man en een vrou. En ek lees dit met liefde vir julle. Daar is nog iets wat julle doen. Julle huil en kerm en sug by die altaar van die Here, omdat hy nie meer julle offer wil aanneem nie, en julle vra waarom dan nie. Dit is omdat die Here weet wat het gebeur het tussen jou en die vrou met wie jy van jou jeug af getroud is. Jy was ontrou aan haar, ontrou aan jou eie vrou, die vrou aan wie jy plegtig trou beloof het. Die Here het 'n man en 'n vrou een gemaak, een in liggaam, een in gees, en waarom een?
dit is hoekom maar daar net een man en een vrou moet wees, omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. Beheers julle, moenie ontrou wees aan die vrou met wie jy van jou jeug al af getroud is nie. Die Here, die God van Israel, sê hy haat egskeidings. Egskeidings is niks anders as geweld nie, sê die Here die Almagtige. Beheers julle, moenie ontrou wees nie. Julle het die Here moeg gemaak met wat julle gesê het en dan vra julle nog, waarmee het ons hom moeg gemaak? Julle het dit gedoen toe julle gesê het, vir die Here is almal wat verkeerd doen, goeie mense, hy hou van hulle. Of toe julle gevra het, waar is die God wat reg moet laat geskied? Daai woord praat hard en duidelik. Jy moet onthou dat as jy voor die troonstoel staan en jy gaan in 'n huwelik en jy eg en maak jy 'n belofte natuurlik teenoor jouself, teenoor jou eggenoot en natuurlik teenoor God. So daai belofte is nie grappies nie, jy vat verantwoordelikheid en jy moet opreg en eerlik wees natuurlik van hart wat dit aanbetref. My ondervinding oor die geestelike ondervinding oor seks voor die huwelik is dat met elke persoon of persone met wie jy seksuele kontak het, vorm jy een, word jy een in gees, baie baie belangrik, en jy moet besef en jy moet weet dat jy is natuurlik en geestelik as jy een met daai persoon, dit is wat die Bybel ons leer, en dan is daar natuurlik sielsbinding tussen jou en die persoon of persone, dan af saam met hoeveel mense jy in jou lewe geslaap, en dan baie baie belangrik, met wie jy ook al seksueel verkeer, of jy 'n man het wat 5 vrouens in maagdelikheid gevat het, of jy nou 'n vrou is wat 'n man by jou kom slaap het, as daar jou maagdelikheid dien as 'n bloedverbond, baie baie belangrik, en die eerste persoon by wie jy geslaap het, het 'n geestelike reg deur daai bloedverbond oor jou liggaam, baie baie belangrik, en as dit nie jou man is nie, as dit nie jou vrou is nie, is daar moet jy weet dat jy definitief gebind is aan daai persone met wie jy almal natuurlik seksueel verkeer het en hulle maagdelikheid gevat het, en die vrou ook natuurlik die reg wat die man kom vat het, die een wat met jou eerste saam geslaap het, wat jy natuurlik 'n bloedverbond met daai persoon het. Dan wil ek vir jou nog skokke gee, dat met elke persoon met wie jy seks het, koppel jy nie net een in gees met daai persoon nie, jy koppel met daai persoon se bloedlyne ook, verstaan jy, aan sy ma en sy pa se kant, of wat ook al deur hulle bloedlyne kom, gaan natuurlik een in gees raak met jou, baie baie belangrik. So as jy saam met baie mense geslaap het, kan ek vandag vir jou sê, jy kan jouself indink hoe lyk jou lewe hier buitekant as jy by baie mense geslaap het, baie belangrik. En gees sal, weet jou lewe sal natuurlik, jou lewe sal lyk soos amper soos 'n server, soos die IT mense sal praat, jy is die server en daar's 'n klomp internet bindings van jou af, so in gees kan dit regtig baie rof lyk as jy so by baie baie mense geslaap het. En ek wil vandag 'n baie baie belangrike punt vir al die jong tienerkinders en vir baie ongetroude vrouens en mans wil ek vandag iets leer wat die Here vir my in die geestesriem geleer het. Baie meisiekinders of jong seuns, dan kom hulle na my toe en dan word hulle geestelik baie aangeval, maar hulle het nooit fisies seks met 'n persoon gehad nie. Veral die meisie, dan het hulle nooit seks gehad met 'n persoon nie, maar daar was byvoorbeeld orale seks of daar was saadstorting betrokke. En ek wil vandag vir jou sê, baie baie belangrik, dat jy moet besef en jy moet weet waar daar saadstorting plaasvind, of dit beide is en of dit aan die meisiekind se kant, dat die dogter se kant of aan die seun se kant, dat daar saadstorting plaasvind, dat jy dadelik in siel gebind met daardie persoon. Baie baie belangrik, hou dit altyd in julle agterkoppe. En ja, baie as 'n persoon 'n satanis is en hy kuier nou by 'n dogter en daar gebeur wat daar enigiets gebeur wat daar saadstorting, nou is jou dogter gekoppel in die sielsbinding met daai satanis, en ek kan vandag vir jou sê daar sal baie groot geestelike manifestasies natuurlik met daai kind wees. En ons mense verstaan dit nie, dis hoekom daar emosies is soos verwerping en depressie en al daai tipe dinge. Dit is alles deel van daai tipe manifestasies, baie baie belangrik. So dis hoekom God natuurlik baie erg is op die huwelik, en laat 'n vrou sal rein en heilig bly en trou wees tot op die dag wat sy in die huwelik tree met die man. Dit is hoekom die huwelik vir God erg is, dis hoekom dit vir God belangrik is. En ja, Satan staan maar reg, soos ek sê, dis al die groot aanvalswapen. Satan werk maar deur jong seuns en jong meisiekinders en hulle verlaat
lei mans en dogters en seuns en so dit is hoekom ek sê dat Satan snaakse maniere het van aanvalswapen wat hy kinders koppel en partykeer so onskuldig omdat hulle baie baie onkundig is in hierdie saak. So dit is baie belangrik. Enige anale seks, enige orale seks, enige saadstorting wat plaasvind, bind jy aan daai persoon. Jy hoef nie noodwendig seks met 'n persoon te hê nie. Daar waar jy natuurlik seks het, dis waar jy natuurlik een in gees met 'n persoon raak. Baie baie belangrik. Hou dit altyd in julle agterkoppe. Ons moet besef en ons moet weet dat die Here hard en duidelik spreek oor ontoelaatbare seks, verbode seks en natuurlik wat vloeke oor jou lewe kan veroorsaak. En die Here het dit vandag so hard op my gedruk, laat ek dit fisies aan julle moet lees en met julle, ek wil regtig vra dat julle sal mooi luister wat die Here vandag op my hart druk en saam met my sal luister, baie baie mooi, want vandag gaan jy miskien iets leer wat jy in jou lewe nooit geweet het nie, en daar is 'n doel en 'n rede hoekom die Here wil hê ek moet hierdie goed met julle behandel. Luister mooi vandag en kyk na jou eie lewe, dan vra jy vir jouself of jy enigszins van hierdie dinge verkeerd gedoen het, want dit outomaties veroorsaak dat daar 'n geestelike bindings en sielsbindings en natuurlik bloedverbonde en natuurlik vloeke oor jou lewe kan wees. Baie baie belangrik. Ek lees vir julle Levitikus 18 vers 6 tot 30. Baie belangrik. Sit terug, drink die koppie koffie, drink die tee en geniet wat ek hier lees. Luister baie mooi. Niemand van julle mag met 'n nabye bloedverband geslagsgemeenskap hê nie. Ek is die Here. Nou gaan jy van my vraag, Koert, wat is 'n nabye bloedverband? Nou, dit gaan nie oor my opinie nie, dit gaan nie oor jou opinie, dit gaan natuurlik oor die Heilige Gees se opinie, en daar waar jy onseker is, moet ons kan bid natuurlik, en jy moet God se stem kan hoor. Jesus het gesterf daarvoor, die woord ook die herder, die skape sal die herder se stem kan hoor, en die Here sal ons lei, die Here sal vir ons sê, wanneer 'n persoon te naby, wanneer dit te naby bloedverband is, en dit is baie belangrik, dat ek sal spreek natuurlik as geestelike leier, dit wat die Here op my hart lê, en as die Here sê, daai persoon is te naby om te trou, dan is daar 'n probleem, en dit kan net 'n vloek oor jou lewe bring, en daar sal nie seën en vrug natuurlik oor jou lewe wees nie. Ek gaan verder aan, jy mag nie jou pa die skande aandoen dat jy met jou ma gemeenskap het nie. Jy is tog immers, sy is tog immers jou ma. Jy mag nie met haar gemeenskap hê nie. Jy mag ook nie met 'n ander vrou van jou pa gemeenskap hê nie. Dit sal skande oor jou pa bring. Baie, baie belangrik. Jy mag nie met jou suster gemeenskap hê nie. Ook nie met 'n halfsuster aan vaderskant of aan moederskant nie. Of hulle nou deel is van die gesin of nie. Baie, baie belangrik. Kyk na jou lewe en vergelyk jou lewe met dit wat ek vandag hier lees. Baie, baie belangrik. Jy mag nie met jou kleindogter gemeenskap hê nie, want sy is jou nageslag. Jy mag nie met 'n halfsuster aan vaderskant gemeenskap hê nie, want sy is jou suster. Jy mag nie met jou tante aan vaderskant gemeenskap hê nie, want sy is jou pa se bloedverwant. Jy mag nie met jou tante aan moederskant gemeenskap hê nie, want sy is jou ma se bloedverwant. Jy mag nie jou oom die skande aandoen dat jy met sy vrou gemeenskap hê nie. Sy is immers jou tante. Alraight, baie belangrik. Jy mag nie met jou skoondogter gemeenskap hê nie. Sy is jou seun se vrou. Jy mag nie met haar gemeenskap hê nie. Jy mag nie met jou skoondogter, met jou skoonsister gemeenskap hê nie, want dit sal 'n skande oor jou broer bring. Jy mag nie gemeenskap hê met 'n vrou en met haar dogter nie. Jy mag nie die vrou nie die skande aandoen dat jy met 'n kleindogter van haar trou nie. Hulle is haar nageslag en dit sal 'n afstootlike daad wees. Solank jou vrou lewe, mag jy nie met haar suster trou nie. Baie belangrik. Daar sal vyandskap tussen hulle ontstaan as jy met albei gemeenskap het. En ek wil, terwyl ek op daai punt is, wil ek vandag sê dat as jy by jou vrou se suster slaap en jy het haar byvoorbeeld miskien swanger gemaak en daar's 'n buiteegte kind wat daar uitgebore is, is dit baie belangrik dat jy sal besef dat daar 'n vloek oor die suster natuurlik is, oor jou man en natuurlik oor die kind. Baie baie belangrik. Ek snaaks dat die Here dit op my hart druk om dit vandag daarop te fokus. Kom ons gaan aan. Jy mag nie met 'n vrou gemeenskap hê terwyl sy menstrueer en dis onrein is nie. Jy mag nie met jou naaste se vrou gemeenskap hê en jouself so verontreinig nie. Jy mag nie een van jou kinders wy aan Molek, dit is maar enige afgodsdienste, vrymeselary, daai tipe dinge, en so die naam van jou God onheilig nie. Ek is die Here. Alraai, dit is maar wanneer jou kind opoffer aan een of ander afgodsdienst of okkulte of sekte.
Jy mag nie 'n homoseksuele verhouding hê nie. Dit is 'n afstootlike sonde. Jy mag nie met geen dier geslagsgemeenskap hê en jouself so besoedel nie. 'N Vrou mag dit ook nie doen nie. Dit is iets afskuwelik. So die Here is hard en hy man en vrou, daai twee sondes praat hard en duidelik in God se woord. Julle moet julle op geen van hierdie maniere verontreinig nie, want dit is wat die heidene gedoen het wat ek voor julle verdryf. Hulle het die land verontreinig en ek het die land daarvoor gestraf. Sodat hy sy bewoners uitgespoeg het. Julle almal, die gebore Israeliete en die vreemdelinge by julle, moet my voorskrifte en bepalings gehoorsaam. Julle mag geen van die afstootlike dinge doen nie. Omdat die vorige inwoners hierdie afstootlike dinge gedoen het, is die land verontreinig. As julle die land verontreinig, sal hy julle ook uitspoeg, soos hy die heidene voor julle uitgespoeg het. Elkeen wat enige van hierdie afstootlike dinge doen, sal van sy volksgenote afgesny word. Wees gehoorsaam aan wat ek, dis hoofletters ek, julle beveel. Vermy die afstootlike gebruike van die vorige inwoners en hou julleself rein. Ek is die Here, julle God. My liewe boetie en sussie, dis hard en duidelik en jy kan jou lewe daarmee vergelyk en as jy by 'n neef of 'n oom of 'n tannie of by 'n ouma of by jou pa se vrou of jou stief by jou pa se byvrou of wat ook al geslaap het of by jou oom of verstaan jy dan praat hierdie woorde vandag met jou en ek wil vandag vir jou sê dat jy sal kom vir bevryding en dat jy daar waar jy een in gees met so 'n persoon geword het of waar jy 'n sielsbinding met daai persoon het waar daar miskien bloedverbonde is dat dit uitgesorteer sal word en dit natuurlik net deur bevryding, belydenis van sonde waar jy jou sondes erken en bely en dat natuurlik distansieer van daai sonde af. Ons gaan aan God haat buiteegtelike verhoudings en hoerery. Dis hard en duidelik. Die Here gee vir my 'n baie belangrike skrifgie wat die Here hierso paar skrifgies wat die Here vir my gegee het wat hy graag wil hê ek moet met julle deel terwyl ek met julle praat en ja dit is ek gaan maar so 'n bietjie rondspring in die Bybel maar sit rustig geniet daai koppie tee en koffie en luister mooi wat die Here op my hart druk. Prediker 11 vers 9 sê die Here mooi wat hy met die jeug praat hierso. Jy wat jonk is, moet vreugde vind in jou jeug en jou jong dae ten volle geniet. Doen wat jy goed vind en waarvan jy hou, maar moenie vergeet dat God van jou rekenskap sal eis oor alles nie. Dis meer 'n woord vir ons jong kinders wat die Here op my hart gedruk het om met ons jong kinders te kan gesels. Ons gaan verder aan. Dan gee die Here vir my ook Hosea 5 vers 4 en 7. Daar staan dat hulle dade maak dit vir hulle onmoontlik om na hulle God toe terug te keer. Want 'n hoergees het by hulle pos gevat en hulle is nie meer aan die Here toegewy nie. Hier praat die Here van 'n hoergees wat dit onder ons aandag bring. Mense wat dwaal het van die Here af. Hulle was in vers 7, hulle was ontrou aan die Here want hulle het buiteegtelike kinders verwek. Hy gaan hulle binnekort vernietig, binne 'n maand gaan hy hulle gesaaides verwoes. Dis hard en duidelik aan hierdie skrifte dat enige buiteegtelike seks en buiteegtelike kinders dat die Here geen seën en vrug daarop is nie. Daar word niks goeds daaroor gepraat nie en die Here het natuurlik baie streng opgetree in sulke tipe buiteegtelike verhoudings en buiteegtelike kinders. Vandag ontvang ons genade deur die Jesus Christus, maar jy moet nog steeds natuurlik bevryding ontvang, jou sondes bely en natuurlik vir die Here verskoning vra as jy buite sy wil natuurlik lewe. Maar ons kom nou naby daaraan. Die Here gee vir my nog 'n skrif hierso Galasiërs 5 wat die Here vandag vir elke Christen kind wat homself 'n Christen kind noem, een van die waarskuwings wat die Here vandag vir my vir julle gee is Galasiërs 5:13 wat die Here sê julle broers, dit kan net sowel susters ook wees, julle broers susters, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om in sonde om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Alraight, so is baie belangrik dat die Here eindelijk vir ons op 'n mooi manier leer om te distansieer van die sonde hier buite. Die Here gee vir my Galasiërs 6 vers 7 en 8 ook. Moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur die dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die Gees saai, dit is die Heilige Gees, sal van die Heilige Gees die ewige lewe oes. My boetie en sussie, daai woorde praat klipsteenhard met ieder en elk van ons en dit is hoe die Here vir ons lei.
in sy woord, wat hy ons stuur in 'n rigting, wat ons vandag met almal praat, om as jy in sonde vasgevang, dat jy sal terugbeweeg na die Here toe, want dit kan jou natuurlike plek in die koninkryk kos. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, wat hy graag wil hê ek moet vir julle lees vandag, 1 Korintiërs 6, en daar lees ons vers 13 tot 20, ek lees dit vir julle, ek begin sommer hier so in die middel, 'n mens se liggaam is nie bedoel vir seksuele losbandigheid nie, maar is daar vir die Here, wat ook oor ons liggaam Here is. God het deur sy krag die Here uit die dood opgewek, en so sal hy ons ook opwek. Weet julle nie dat julle liggaam deel is van Christus nie? Sal ek nou 'n deel van Christus neem en dit deel van 'n ontugtige vrou maak? Dit is nou 'n losbandige vrou of 'n hoerery? Beslis nie. Of weet julle nie dat iemand wat met 'n ontugtige vrou omgang het, dit is gemeenskapseks, liggaamlik een met haar is nie? God sê immers die twee sal een word. Maar wie hom met die Here verenig, is geestelik een met hom. Julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen hê nie. Elke ander sonde wat 'n mens doen, vind buite sy liggaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang, en julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggame verheerlik. Dit is baie belangrik. Die woord sê ook, God is heilig, ons moet ook onsself, ons moet ook onsself heilig. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Dit is baie belangrik wat die Here op ons harte lê. Nou as ons kyk bietjie vandag, die Here wil graag hê dat ek hierdie twee voorbeelde vir julle lees, wat die Here, as ons kyk hoe het die volk Israel opgetree teen sulke sondes, as daar hoerery plaasvind het, as daar ontrouheid was in die huwelik, egbreek pleeg, as daar seks voor die huwelik was, wil die Here vandag hê dat ek vir julle hierdie twee skrifte lees. Dit is baie belangrik, luister mooi, dit is baie interessant. In God se woord was daar baie duidelikheid gegee oor seks voor huwelik, egbreek pleeg en oorspel. As 'n man sy vrou beskuldig het van enige wangedrag, het hy die saak na die leiers of priesters toe geneem. Deur die krag en die stem van die Heilige Gees is hulle gelei om regverdig te oordeel en te handel volgens God se woord en bepalings. Ek gee graag voorbeelde om my stellings te staaf. Kom ons kyk voorbeeld 1. Hierdie gedeelte gaan meer oor vrouens wat ontrou aan hulle mans is binne die huwelik, maar dit wys ook hoe ernstig God is oor hierdie kwessie. Baie, baie belangrik. Ek wil hom net hier oopmaak. Ek lees vir julle Numeri 5 vers 11 tot 31. Ek lees, luister lekker, drink 'n koppie koffie, luister mooi wat ek sê. Die Here het aan Moses opdrag gegee om vir die Israeliete te sê, as 'n man agterdogtig word sodat hy sy vrou van ontrou verdink, moet hy haar na die priester toe bring. Dit kan wees dat die getroude vrou ontrou teenoor haar man was en met iemand anders geslagsgemeenskap gehad het sonder dat haar man daarvan weet of dat sy uitgevind is of uitgevang is. Dit kan ook wees dat hoewel sy oortree het, daar geen getuie teen haar is nie en sy nie betrap is nie. Dit kan ook wees dat die man agterdogtig is en sy vrou verdink hoewel sy niks verkeerd gedoen het nie. Die man moet sy vrou na die priester toe bring saam met die voorgeskrewe offer, 1.5 kilogram garsmeel. Dis hoe hulle dit gedoen het in die tyd van Israel voor Jesus Christus kom het. Hy moet die meel nie met olie en wierook meng nie, omdat dit die offer bedoel is vir die geval van agterdog, 'n offer wat moet aantoon of daar oortree is. Die priester moet haar dan nader bring en in die teenwoordigheid van die Here laat staan. Baie belangrik. Die priester moet 'n erdebak met gewyde water vol maak en van die tabernakelvloer sy stof daarin gooi, dan moet hy die vrou in die teenwoordigheid van die Here laat staan, haar hare losmaak en haar die voorgeskrewe offer, wat 'n offer vir die agterdog is, gee om vas te hou. Die priester moet die erdebak met die water wat bittere smart en vloek oor haar kan bring, self vashou. Hy moet die vrou onder eed plaas en vir haar sê, as iemand anders nie met jou gemeenskap gehad het nie en jy as getroude vrou jouself nie met 'n ander man verontreinig het nie, mag jou onskuld dan bewys word deur hierdie water wat bittere smart en 'n vloek oor jou kan bring. Maar as jy as getroude vrou ontrou was en jouself verontreinig het deurdat jy met iemand anders behalwe jou eie man geslagsgemeenskap gehad het, mag die Here dan gee dat jou eie mense jou sal vervloek en verwens. Mag hy jou vrugbaarheid laat vergaan en jou buik laat opswel. Mag hierdie water wat die vloek veroorsaak in jou maag kom en jou buik te laat opswel en jou vrugbaarheid te laat vergaan.
Dit alles moet die priester sê vir die vrou wat staan onder 'n eed dat 'n vloek haar kan tref as sy skuldig is. Dan moet sy sê amen, amen. Die priester moet hierdie vervloekinge neerskrywe en die letters uitwis in die water wat bitter en smart sou kan veroorsaak. Hy moet die vrou van die water laat drink wat bittere smart en 'n vloek oor haar kan bring sodat die water wat 'n vloek van bittere smart veroorsaak in haar kan ingaan soos sy drink die water. Daarna moet die priester uit haar hand die offer vat wat vir die agterdog bedoel is, dit in die teenwoordigheid van die Here beweeg en dit na die altaar toe bring. Die priester moet ook 'n handjievol van die graanoffer as 'n symbool van haar hele offer vat en op die altaar verbrand en daarna moet hy die vrou die res van die water laat drink. Die water wat hy haar laat drink sal, as sy haar verontreinig en troubreuk teenoor haar man gepleeg het, in haar ingaan en die vloek meebring wat bittere smart sal veroorsaak en dit sal haar buik laat opswel, haar vrugbaarheid sal vergaan en haar mense sal haar vervloek. Maar as die vrou haar nie verontreinig en nie en getrou was, sal haar onskuld bewys word en sal sy kinders kan kry. Dit is dan die voorskrif vir gevalle van agterdog. As 'n vrou ontrou word aan haar man en haarself verontreinig, of as 'n man agterdogtig begin raak en sy vrou verdink, moet die priester die vrou in die teenwoordigheid van die Here laat staan en met haar handel presies volgens al die bepalings van hierdie voorskrif. Die man sal onskuldig wees, maar die vrou sal vir haar oortredings moet boet. Baie, baie belangrik. So dit gaan oor wanneer daar troubreuk is en natuurlik oorspel was. Baie baie belangrik. Dit is ook hoe ernstig God was wanneer 'n vrou rondgeslaap het in die huwelik. Verstaan jy? Dit is baie belangrik. God hou niks van rondslaap van onsedelikheid en losbandigheid. Niks. God hou niks daarvan nie. Die Bybel praat hard en duidelik daaroor. En dan nog 'n voorbeeld wat baie belangrik. Hierdie gaan nou oor voor huwelikse seks. Baie, baie belangrik, ek lees het vir julle, ek gaan vers 13 gaan ek baie konsulteer wat duidelik daaroor dat seks na die troue toegelaat is en vers 20 wys hoe ernstig seks voor die huwelik was. Baie, baie belangrik dat seks binne die huwelik plaas moet vind. Deuteronomium 22 vers 13 tot 30, ek lees vir julle hier stuk, wanneer 'n man, dit is vers 13, wanneer 'n man 'n vrou trou, kan dit gebeur dat hy afkeer kry van haar nadat hy met haar gemeenskap gehad het en haar van slegte gedrag beskuldig en haar 'n slegte naam laat kry deurdat hy sê ek het hierdie vrou getrou met haar gemeenskap gehad maar ek het nie enige teken dat sy 'n maagd was by haar gevind nie. Ek het, so dit gaan oor die bloedverbond, baie baie belangrik. Dan moet haar pa en haar ma die teken dat sy 'n maagd was na die leier van die stad toe bring in die stadspoort en dan moet haar pa vir hulle sê ek het my dogter met hierdie man laat trou en nou haat hy haar. Hy beskuldig haar van slegte gedrag deurdat hy sê hy het nie enige tekens dat sy 'n maagd was by haar gevind nie, maar hier is die teken dat my dogter 'n maagd was, dan moet haar pa haar nagklere vir die leier van die stad wys. Hulle moet die man dan met 'n sweep slaan. Alraai, dis hoe hulle dit uitgesort het en hom met 1140 gram silwer beboet. Hulle moet die geld vir haar pa gee omdat die man haar 'n maagd van Israel 'n slegte naam laat kry het. Sy sal ook die man se vrou bly. Hy mag nooit van haar skei nie. Okay. Nou gaan ons aan, maar as die man die waarheid gepraat het, so nou het hy met 'n vrou getrou en sy was nooit rein nie, sy het rondgeslaap, daar's nie bewyse van 'n bloedverbond dat sy 'n maagd was nie en daar nie enige teken dat sy 'n maagd was by haar gevind is nie. Moet hulle haar by die deur van haar pa se huis laat uitkom en die man van die stad moet haar daar met klippe doodgooi. Sy moet sterf omdat sy 'n ongehoorde ding in Israel gedoen het deurdat sy met 'n man gesagsgemeenskap gehad het terwyl sy nog ongetroud was. So moet jy hierdie soort kwaad tussen julle uitroei. Ek dink hierdie twee skrifte praat hard en duidelik en ja, dit is bietjie lank. Maar dit is wat die Here vandag op my hart lê om na julle toe te bring. Vandag gooi ons nie meer 'n vrou wat voor huwelikse seks gehad het met klippe nie. Vertel of dit na haar eie man was of met 'n ander man, daar is genade vir so 'n persoon. Maar dit is hard en duidelik aan hierdie skrifte dat God niks hou van troubreekie, niks hou van egbreek, niks van oorspel nie en dat voor huwelikse seks buite huwelik, dat voor huwelik seks glad nie in God se woordeskat is nie. God hou nie daarvan nie. En as jy seën en vrug oor jou lewe wil hê, as jong meisiekind, as jong seun, hou dit vir die huwelik. Trou dan eerder vroeg in jou lewe, maar wees opreg en eerlik en onthou, daar wat in die donker gange gebeur of agter die mure of daar waar niemand jou kan sien nie, onthou die Here sien jou altyd raak. En natuurlik Satan ook. Hy kla jou aan daar bo in die troonkamer. So as jy seën en vrug oor jou lewe wil hê, moet jy God
word altyd gehoorsaam, so jy moet sy Bybel ook gehoorsaam, en God vertrou dat hy die regte vrou op jou pad sal stuur, en dat jy met mekaar opreg en eerlik sal wees, voor jy natuurlik in die eg tree, in die huwelik tree, vir God is dit baie, baie belangrik, maar, daar is natuurlijk genade vir elkeen wat foute gemaakt het, nie een van ons is sonder foute nie, ons allemaal maak maar foute in die lewe, maar onthou, daar is altyd genade vir julle, en ek sê ek nie, gaan vandag uit en gaan buit alles uit, omdat daar genade is nie, God ken ook jou hart, en jy het die woord van waarheid gehoor, moenie van God se genade en van Jesus' dood aan die kruis bespotting maak nie, jy gaan definitief tweede kom wat dit aan betref. Ek gaan verder aan, in geval as ons kyk na molestasie, betasting en verkrachting, of jy nou seun of 'n dogter is, ek wil vandag vir jou sê, daar waar 'n persoon inkom, waar hy regte vat aan jou, of hy nou seks met jou gehad het, en of hy jou net betas het, of jou gemolesteer, of jy nou klein seun of 'n dogter was, en of jy 'n tienermeisjekind was, en of jy 'n ouer vrou of 'n ouer man het, as 'n persoon met jou seks gehad, en maak nie saak of jy hom toestemming gegee het of nie, het daai persoon een in gees met jou geword. Baie, baie belangrik, indien daar verkrachting plaasvind, dat jy moet het weet, skryf het neer, is baie, baie belangrik. Ek praat met veral met vrouens wat verkrag is toe hulle klein was, en of wanneer, maak nie saak of 'n swart persoon jou verkrag het, of wie jou verkrag nie, op die einde van die dag, daai persoon het een in gees met jou geword, baie, baie belangrik, dan moet jy besef, dat daar ook 'n sielsbinding met daai persoon, as jy nie weet wie jou verkrag nie, verstaan jy, of jy weet wie jou verkrag het, daar is 'n sielsbinding tussen jou en die verkragter ook, wat ook deur bevryding natuurlik moet gebreek word, en natuurlik, as daar net molestasie of betasting was, is daar natuurlijk 'n sielsbinding. Daar is nie noodwendig dat hy een in gees met jou geraak het nie, maar Satan gebruik molestasie en betasting om natuurlijk jou te bind aan sy okkulte, deur boosheid wat hy binnen jou plaas, deur die aanrakings. Jy moet onthou, wanneer is dit molestasie of betasting, as iemand in jou privaat spasie inbeweeg en jy het om die toestemming gegee nie. Baie, baie belangrik, onthou dit altyd. Natuurlijk is daar, as daar verkrachting, as jy 'n jong dogtertjie was, toe jy klein was, of verstaan jy, en, of 'n tiener meisiekind, en daar kom 'n ou en hy verkrag jou sonder toestemming, het hy regte kon vat wat nie aan hom behoort, die veral daar waar jou maagdelikheid gevat word, of jy nou klein dogtertjie was, wat 'n oupa, of wat jou eie pa, of wat jou oom, of jou neef, of jou stiefbroer, kom en hy vat reg, en hy vat jou maagdelikheid, daai bloedverbond wat daar is, is 'n reg vir daai persoon, hy het 'n geestelike reg oor jou liggaam, deur daai bloedverbond, en dit moet gebreek word, baie, baie belangrik, veral in bevryding, konsentreer ons op daai kanale, want dit Satan hou daarvan, vertel jy, dis waar Satan, hy hou daarvan om die maagdelikheid, want dit gaan oor bloedverbond, en hy het 'n geestelike reg oor daai persoon, maak nie saak wie dit was nie, of wat jou oom, jou pa is, onthou dit, en ons gaan weer terug na die eerste skrif, die Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, so die probleem is nie jou oom, of jou pa, jou neef, of jou stiefbroer nie, dit is die gees wat van binnen af uit hulle uit manifesteer, Satan misbruik mense as vestings om sy vuil werk te doen hier buiten, en ek wil regtig vandag hê, en ek vertrou die Here ook, dat die Here jou ontvanklik sal maak, jou gedagtes, jou hart, jou verstand ontvanklik sal maak vir dit wat vandag hier bespreek word, dat jy sal verstaan waar hierdie tipe aanvalle vandaan kom, of jy in 'n lokasie verkrag word, in 'n plakkerskamp, maak nie saak waar jy verkrag word, jy in die skool, op 'n plaas, maak nie saak in die skool, in jou pa se huis, weet jy wat, Satan het sy maniere, hoe hy ons kinders aanval, veral ons jonger tienerkinders, en veral babaitjies en kinders, en dit is baie belangrik, dat die type regte natuurlijk gebreek sal word, en natuurlijk die vloeke wat daarmee gepaard gaan, dit is nog steeds iets wat jy nie voor vra nie, en dit is natuurlijk 'n vloek wat oor daai hele situasie hang, van voorhuwelikse seks en verkrachting en alles, en jy wil nie daai vloeke, jy wil nie daai ketangs ronddra in jou lewe nie, so ek praat vandag met elke jong dogter, elke jong vrou, of jy getroud is vandag of nie, ek pleit vandag by jou, dat jy
dit sal openbaar, dat jy daaroor sal praat, en dat jy opreg sal wees, en dit nie stil hou, en binnen jou hartkamer sal hou nie, want dis daar waar Satan vasthou, en die pyn en die seer kan jy nie verlaat nie, Jesus se hand is uitgesteek na jou toe, wat hy jou natuurlijk wil help, hy wil jou verlos, en al hoe jy dit gaan doen, as jy doen wat die Bybel sê, Bybelanke, ons gaan nou concentreer wat die Here verwag van jou, as jy ooit verkrag of gemolesteer of betas is, ons gaan nou aan. Baie belangrik wat die Here vandag wil hê jy moet doen is luister baie baie mooi. Jy moet praat. Jy moet dit oopmaak uit jou hart uit. Jy moet praat oor die situasie. Jy moet dit bely. Jy moenie stil bly nie. Want dit is precies wat Satan wil hê. Verstaan jy, die waarheid sal jou vry maak. Praat, jy moet praat of die persoon al gesterf of hy dood is of nie. Jy moet praat terwyl jy daai geheime vashou. Terwyl jy daai dinge nie spreek, terwyl jy dit geheim hou, en daai oud jou miskien gedreig met die dood, en hy gaan dit doen, ek sê vandag vir jou, dit is hoe Satan, dit is wat Satan doen, hy skep vrees, hy skep bang, en hy gebruik allerhande type kanale, om natuurlijk die bose daad, die gruwel daad, wat hy na jou kant toe gebring het, om jou stil te maak, of jy nou seun of 'n dogter is, Ek pleit vandag by jou, ek doen bevryding hier buiten, en al hoe jy kan vrykom van die regte, is wanneer jy dit natuurlijk vir Jesus Christus kan gee. En ons gaan nou die woord na die tafel toe bring, jy moet onthou, jy is vastgevang, daar is bloedverbonde, jy is een in gees, jy het een sielsbinding oor die persoon, en jy het natuurlijk bitterlik, jy het bitterheid in jouself, jy is kwaad, jy het wrok, jy het vrees, jy is kwaad in jou, en ek sê vandag vir jou, al hoe jy die ketangs kan vrymaak, Jesus se hand is uitgesteek na jou toe, as jy die volle waarheid bely en opreg en eerlik is, en daar wat jy nie die verkragter ken nie, die Here weet wie die persoon is, maar dan moet jy nog steeds Christus kan uitlewe uit jou lewe, jy moet nog steeds die Bybel in praktyk in jou lewe uit dat manifesteer, al is dit hoe seer, al is dit hoe pynlik, jy sal verbaas wees hoe die Here die wond kan genees, as jy dit natuurlijk vir hom gee, die Here gee vir my Matteus 6, 14, 15, wat die Here wil hê, ek moet met almal deel, wat deur hierdie trauma en noodlot gegaan het, of jy nou seun of 'n dogter is, of jy tiener is, of 'n ouer persoon, hoor wat sê die Here, baie belangrik, kragtig geskryf, wat die Here vandag vir elkeen gee, Matteus 6, vers 14, 15, as julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal jylle hemelse vader jylle ook vergewe. Maar as jylle ander mense nie vergewe nie, sal jylle vader jylle ook nie jylle oortredings vergewe nie. My boetie en sissie, hier is geen seer in hierdie wêreld wat nie vergewe kan word nie. Hier is geen pyn, geen seer wat God nie kan hanteer nie. En al wat Satan kon doen, het hy daai oom, of hy daai neef, of hy daai pa, of hy daai stiefbroer gebruik, as 'n vesting om sy vuil werk te doen. Baie, baie belangrik. Onthou, elke persoon het 'n siel en 'n gees en 'n vlees. En daar waar die Heilige Gees nie is nie, daar is Satan natuurlik baas. En ons mense is so onkundig as dit by die geestelike aspek van ons geloof kom. En ek sê vandag vir jou, die Here gee vir jou die antwoord. Wat moet jy doen? As Jesus Christus vandag langs jou staan, weet jy wat sal die Here vir jou sê? Jakobus 5 vers 15, 16, wat die Here sê, as jy jou sondes, as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal jy genees word van jou siektes, en jy sal vergewe word van jou sondes. Verstaan jy, God kan jou geestelik genees, hy kan jou vleeslik genees, hy kan jou verstandelik genees, as jy hom 'n kans gee, as ons doen wat die Bybel sê, kom ons lees Jakobus 5 vers 15, 16, hoor wat sê die Here, en as hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke geneesing bring, die Here sal hom gesond maak, as hy gesondig het, sal het hom vergewe word, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar, en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking, so my raad vandag, die raad van Jesus Christus, die woord wat na jou toe kom vandag, gaan na die een liggaam van Christus toe, kom na die kinder van, geen sielkundige, geen dokter, geen specialist, kan jou genees soos koning Jesus Christus nie, ek werk in die geestesriem, dat ek vir jou sê, God is groot, hy is ongelooflik groot, en ek het al wonderwerke gesien wat die Here hierbuiten kan doen. Nog 'n skrifie wat die Here vandag vir jou gee, of jy 'n misdadiger was, en of jy die slagoffer was. 1 Johannes 1 vers 9, wat die Here vir jou sê,
Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Hoekom? Want hy is 'n regverdige God. Alraai, enige sonde sê die woord is vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Alraai, jou God se genade is vir die grootste pedofiel, vir die grootste verkragter, vir die grootste moordenaar, vir die grootste persoon wat diefstal pleeg en ander haat en vermoor. Vir almal is daar genade as jy opreg is van hart en die volle waarheid sal jou natuurlik vrymaak. Ek sê vandag vir jou, as ons kyk na abortus en swangerskap ook, as jy swanger geword het deur die verkrachting en jy het natuurlik 'n abortus gekry, wil ek vandag vir jou sê twee dinge. Dat jy in sielsbindings gebind is aan daai verkrachter, of het nou jou pa, jou oom, jou stiefpa, jou stiefbroer is, of jou oupa, jy het 'n sielsbindings met daai persoon, of jy abortus gekry het of nie, en jy het geestelik het hy een met jou geraak, want hy het jou verkrag, hy het jou swanger gemaak, en so jy een in gees, en dan is daar sielsbinding tussen jou, en tussen die persoon wat jou verkrag het, en met die fetus, wat jy natuurlik laat doodmaak, het baie, baie belangrik, daar sielsbindings wat daar moet gebreek word, en natuurlik, as daai persoon jou maklik vat het, is daar natuurlik 'n bloedverbond, daai geestelike reg moet ook gebreek word, en natuurlik, daar is 'n moordvloek op jou, want abortus is niks anders, daar is moord, en die woord sê, ons mag nie moord pleeg, en die woord is hard en duidelik. Baie mense draai soms om en sê, man, die Bybel sê niks oor abortus. En ek kan vandag vir sê, gaan lees gerus Exodus 21 vers 22 tot 25. Daar sal jy sien, dat as 'n vrou 'n miskraam gekry het, dat het noodwendig deel geword het van die dood. Vertel jy, lewe vir 'n lewe, wanneer 'n vrou, die woord sê maar net, as sy totaal en al beseer is, as sy blywend beseer is, dan is dit 'n straf, 'n lewe vir 'n lewe. So, as 'n vrou abortus gehad of 'n miskraam gehad het deur ander mense se deur keuses, deur mense besluite, is dit natuurlik 'n deel van moord. Abortus is niks anders as moord, en ek kan jou verseker dat dit moet bely word, en daar's natuurlik 'n vloek oor jou, oor die persoon wat jou verkrag het, en natuurlik daar's 'n sielsbinding tussen jou en die fetus en die persoon wie die baba natuurlik veroorsaak, of wie jou verkrag het en wie jou swanger gemaak het, baie, baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê, as ons kyk na swangerskappe, as jy swanger geword het deur 'n verkragter en jy het besluit jy hou die kind, is dit baie belangrik dat jy nog self sal weet, daar is sielsbinding tussen jou en die persoon wat jou verkrag het, of het jou oupa is, jou pa is, jou oom is, jou stiefpa is, of jou stiefbroer, en of wie dit ook al is, dat daar sielsbindings is tussen julle, en dat die persoon wat jou natuurlik verkrag het, dat hy geestelik een met jou geword het, want daar was seks betrokke, en natuurlik, die kind wat gebore is, hy is uit oorspel, verstaan, hy is uit hoerery, en daar, hy is buite egtelik, is hy verwek, en daar is 'n vloek oor jou, oor die verkragter, en natuurlik oor die kind, en dit kan ook vrygemaak word. Vertel jy, Jesus Christus kan jou verlos van enige ketangs, enige siel of geestesbindings wat daarmee gepaard gaan. As ons lees, die Here gee vir my die volgende skrif, Deuteronomium 23 vers 2, staan daar geskrywe, Deuteronomium 23 vers 2, niemand wat gebore is uit ontoelaatbare geslagsgemeenskap mag lid van die gemeente word nie, self nie so 'n persoon se tiende nageslag nie. Dit gee jou net die idee hoe hard en duidelik wat die wet van Moses gespreek, maar Jesus bring vir almal die genade, en ons werk met bevryding hier buitekant, en ek weet wat die Here doen hier buite, is baie belangrik dat jy, as jy op die einde van die dag daai kind behou het, al het jy getrou, al het jy weer geluk gevind en in huwelik getree, dit baie belangrik dat daai vloek wat oor daai kind hang, wat oor jou hang, daai sielsbinding, daai geestelike eenwording, dat dit gebreek word, dat jy sal verlos en vrygemaak word daarvan, en natuurlik as daar 'n bloedverbond was, as daai persoon jou maaklikheid gevat het, baie, baie belangrik. Ek weet, ek praat diep dinge in gees, maar deur die genade, deur die bloed van die lam, kan jy vry en verlos gemaak word. Jesus het juist gekom om die gevangenes, mense wat vasgevang is in die bose gevangenskap van Satan, te kom verlos en vrymaak, en dis hoekom die Here vir ons leer, Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Baie, baie belangrik, dat jy sal groei
En dit wat vandag vir jou geleer word, dit is baie belangrik as ons kyk ook, dit wat deur die bloedlyne kom, vloeke wat deur jou bloedlyne kom, veral hoerery, Eksodus 20 vers 2 tot 6, as jy dit gaan lees, Eksodus 20 vers 2 tot 6, sê die Here dat hy straf tot in die vierde geslag van die wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom lief het, en die eerste gebod leer vir ons, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag, en ongelukkig het baie van ons voorgeslagte, ons voorouers betrokke geraak by oorlog en moord en selfmoord en hoerery en okkultes en afgodsdienste en valse gelowe en dis hoekom Ja, natuurlik gaan daai persoon, as hy rondgehoer het, gaan hy verantwoordelikheid staan voor die Here as hy nooit bekeer het nie, nooit sy hart vir die Here gegee het en het sy sondes bely het nie. Maar op die einde van die dag, daar is een bloed in sy nageslag, verstaan jy, daar is een vloek wat deur die bloedlyne kom, en jy wil natuurlik verlos en vrygemaak word van dit wat natuurlik deur jou bloedlyne manifesteer, baie, baie belangrik. Dan natuurlik seksuele aanvalle op ons kinders, soos ek in my leerstellings ook gepraat het van die kinder, die roem van Godse koninkryk, is dat kinders is so onskuldig, wat weet kinder van sondes, en dat ongelukkig, daar waar hy kinders vulnerable is, as ek het so kan sê, en hulle is so afhanklik van die ouers, dit was Satan partykeer keer kom, deur 'n oupa, of deur 'n oom, of deur 'n tannie, of deur 'n ouma, of deur 'n stiefpa, of 'n stiefbroer, of deur 'n neef, en hy kom maak skade aan hy kind, en daar waar betasting, of molestasie, of selfs verkrachting plaasgevind het, en natuurlik so bind Satan natuurlik daai kind, as verkrachting plaasvind het, is dit natuurlik weer een in gees, en daar is een bloedverbond, en as dit net molestasie en betasting is, is daar natuurlik een sielsbinding tussen die persoon wat dit natuurlik aan die kind gedoen het, maar die Here waarskie so 'n persoon, ek wil vandag vir elke oupa, elke oom, elke pa, elke neef, elke stiefbroer, en natuurlik elke ouma, tannie, wie ook al betrokke raak by die ding, of het 'n seun of 'n dogter is, die Here geef vir almal van julle vandag 'n waarskuwing. Dit is Matteus 18 vers 6 en 7, en ek lees het vir julle, elke wat een van hierdie kleintjies wat in my glo van my afvallig maak, vir hom is dit beter as hy met 'n groot meelsteen aan sy nek in die diep see verdrink. Hoe jammer toch vir die wêreld dat daar dinge is wat die mens afvallig maak. Sulke dinge kom noodwendig, maar weer die mens deur wie dit kom. Die waarskuwing is hard en duidelik. My raad vandag aan elke oupa en oom en pa en neef en wat dit ook al is, broer of stiefbroer, is draai terug na die Here toe. Baie, baie belangrik, draai terug na die Here toe. Terwyl Jesus Christus nog nie afgekom het, het jy nog steeds 'n kans om opreg en eerlik voor die Here te staan. Ek gaan net verder en gaan nou weer daarby kom. Daar is nog seksuele aanvalle en dit gebeur natuurlik in gees. Ongelukkig is daar baie van ons mede landsgenote hier buitenkant, wat astrale projeksie beoefen, my liewe broer en sister, as jy nie kundig is, of jy het nie insig oor dit, of jy het nie wysheid daaroor nie, wil ek vandag vir jou kortweg verduidelik, dis wanneer 'n mens mediteer, wat hy uit sy liggaam uitgaan, in vlees, gaan hy uit sy liggaam uit in gees, en dan beweeg hy nou in die geestesrealm hier buitenkant rond, en in die geestesrealm doen daai mense siek en perverse dinge, wat hulle maar in elk geval, ek kan nou nie baie konsentreer daarop nie, maar op die einde van die dag, daai mense kan geestelik binne jou perseel inkom, want daai jou vyand is in gees, en daai persone, omdat hulle uit hulle gees uitgaan, astrale projeksie, bly die liggaam agter, jy gaan in gees uit, en jy kom binne perseel in, en jy kan, ek het al met vrouens gewerk, wat geestelik, amper verkrag is, seks gehad het, dan was niemand by hulle nie, en so kom Satan ook deur slimse maniere, veral met astrale projeksie, wat hulle vrouens verkrag, en mense op so 'n manier kom bind aan die bose gevangeniskap van Satan, dat ek vir julle sê, mense wat aan astrale projeksie deelneem, wat baie van hulle doen, hulle het natuurlik seks met gevalle engele, met demone bo in die geestesrealm, en wat sê die woord, waar jy een in gees is, waar seks plaasvind, word jy een in gees natuurlik met daai gevalle engel, met daai boosheid van Satan, dit plaas hulle natuurlik in mense, maar hulle doen ook sekere dinge wat hulle mense geestelik aanval, seksueel teister en verkrag, en ek wil vandag vir julle sê, ek weet het klink skokkend, en baie mense gaan dink, ek rook lemon en hup, of ek snuif iets, maar ek kan vandag vir julle sê, ek werk met die geestesrealm hier buiten, en dit is waar, dit gebeur, en
Ja, vooral satanisme ook, hulle is baie lief daarvoor om dit te doen. Ach, daar is baie okkultes en sektes wat dit doen. Maar ja, ek gaan dit daar los en natuurlijk, ek praat dit juist vandag, juist indien jy as vrou of as jong dochter of man of seun dit deurgegaan het, dit beleef het, wil ek vandag vir jou sê, dis een realiteit. Jy glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, dis alles in Gees. As jy vandag doodgaan en jy ster, waarheen wil jy gaan? Nee, ek wil hemel toe gaan. Die hemel waarheen jy wil gaan is in Gees, baie, baie belangrik, verstaan jy, selfs die engele is ook alles in Gees, so ons mense wil glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, ons wil glo in die hemel, ons wil glo, ons ontvang die Heilige Gees, wat alles geestelik is, maar ons mense wil nie glo in Satan en sy bose magte, natuurlijk die hel nie, en dis onkunde, dis baie, baie groot onkunde, dit word in baie kerkinstansies nie vir ons mense geleen, en dis hoekom die wereld lyk soos het lyk, en daar soveel hartseer, wraak en haat en bitterheid hier buitenkant is, maar kom ons gaan aan, baie belangrik, astrale projeksie, dit gebeur, en dis hoekom die Here ook in my bevryding, in die bevrydingsvideo's, natuurlijk, dat ons konsentreer wat mense verlos en vrygemaak word van daai boosheid van Satan, daai aanslag in die geestelike riekem. Ek wil vandag vir julle sê, gaan vir bevryding. My raad vandag aan elke liewe persoon, of jy ontoelaatbare seks gehad het, en of jy toelaatbare seks gehad het, of jy verkracht, gemolesteer of betas is, of jy geestelik verkracht is, of selfs die bloedlijne wat jy gekoppel is met die hoergees, wat ek vandag vir julle, my raad van alles wat ek vandag gespreek het, gaan vir bevryding. Of jy die slagoffer was, en of jy een misdadiger was, of jy die oom, of die oupa, of die neef, of die pa is, wat jou dochter verkrag, of betas het, of gemolesteer het, of die stiefbroer, vertel of die stiefma, of die ouma, of die tannie, ek sê vandag vir jou, vir allemaal is daar genade, enige sonde vergewe, behalwe is ons natuurlijk die Heilige Gees laster, ek wil nog iets baie, baie belangrik vir elkeen sê, is, al het jy voor huwelikse seks gepleeg, al het jy voor huwelikse seks gedoen, en toe gaan trou met diezelfde persoon, wat ek nog vandag vir sê, jy het nog steeds sonde gedoen, vertel jy, Eva het een appel geëet, en sy was gebind aan die sonde, sy kon nog 80 appels geëet, het kon nie een verskil maak, verstaan jy, en ek wil vandag vir sê, al het jy voor huwelik seks beoefen, en al het jy toegetrou, moet jy nog steeds die sonde bely, baie, baie belangrik, Satan kla jy boe aan die troonkamer, wat jy dit buiten eigenlijk gedoen het, baie, baie belangrik, ook daar waar jou kinders, as jy enige kinders is, wat buiten die eg gebore is, die kind het te vloek oor om, jy te vloek oor jou, die pa te vloek, en net bevryding kan die kind verlos en vry maak van die buitenegtelike swangerskap van die vloek wat oor sy kop hang. Baie, baie belangrik, Satan kla mense aan vir so iets en dit word natuurlijk nie vir ons mense geleer nie. Wees altyd eerlik en opreg, iets wat die Here sterk op my hart druk vandag wat ek moet uitwys, wees eerlik en wees opreg. Meneer, mevrou, as jy 'n kind verkrag het of gemolesteer of betas het, as jy 'n vrou verkrag het, as jy 'n seun verkrag het, as jy met diere seks gehad het, baie, baie belangrijk, as jy met die dier seks gehad, dier het nie een gees nie, maar het is siel en vlees, vertel jy, daar is een sielsbinding daar, dit moet voor die Here bely word, ek weet, ek praat diep ding, en ek bid ook, ek weet, ek praat ook volgare dinge, maar dit is, ons het nodig om daar oor te praat, dit is wat die Here vandag op my hart lê, dit is belangrijk, dat jy met die Here oprecht sal wees, en eerlijk, want God het alles gesien, Satan het natuurlijk alles gesien, en net die volle waarheid sal jou natuurlijk vry maak, baie, baie lang, jy moet opreg en jy moet eerlik wees en God sal die res doen, hy sal jou verlos en vry maak, maar jy moet hard en duidelik kan spreek en dit bely voor die Here, baie, baie belangrik, moet nooit iets wegsteek van die Here nie, dit is een groot let wel, dit is een noodknopje wat op my hart gedruk word, om dit hard en duidelik aan julle te openbaar, ook daar waar jy jouself verkoop, wat jy foto's van jou lichame geneem het, en verspreid op die internet, en man waar jy mense afloer, sonder hulle wete, bely dit alles voor die Here, baie, baie belangrik, God sien alles, Satan sien alles, en hy kla jou natuurlijk aan, in die troonkamer van God, God ken die diepste, donkerste geheim van almal se harte. Gebruik die kans wat Jesus vir almal van ons kom gee, baie belang, gebruik daai kans, moenie uitstel nie, môre is dalk te laat, Jesus Christus kan môre afkom, en dan jy nooit daai genade ontvang, nooit gegryp na Jesus se hand toe nie, en dis hoekom ek hierdie voice note maak, hierdie video maak, want vir God is dit belangrik, ek spreek met julle met dit wat die Here my gebruik hier buitenkant, ek bring het met soveel liefde en respect na julle toe, en ek weet,
Dit is sensitief, maar ons moet praat daaroor, en dit kan die ketting wees wat jou al die jare vashou. Dit kan maak dat jy seks glad nie geniet nie, dat jy en jou man nie kan groei in julle verhouding en julle huwelik nie, juist omdat daai boosheid julle kapitaliseer, julle blind en doof maak en al julle seëninge en beloftes en God het die liefde mooi en mooi gemaak en heilig en Satan kom en hy maak het pervers en siek. Dis hoe hy is. En jy kan het verlos, jy kan net gaan, jy moet net jou hand opsteek en sê, weet jy wat, ek gaan vir bevryding. Wat is bevryding? Dit is niks anders dan sonde bely nie. Daar herken jy jou sonde as jy bely dit en jy distansieer natuurlik van die sonde. En God se gees maak jou vry, nie Koert nie, nee, dit is die Heilige Gees wat jou natuurlik vry maak. Jy moet vir die Here daai kans, God se hand is uitgesteek. Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. Baie, baie belangrik. Ek wil vandag vir julle sê dat die bevryding, ons bevryding wat ons doen, die bevryding wat ek doen, opstaan op vir Jesus beskikbaar is, elke aand 8 uur op die Facebookblad. Ek weet dit is lank, is al te same omtrent so 2 ure lank. Jy, al wat jy hoef te doen is om privaat in 'n kamer te gaan sit, sonder dat daar enige dier, daar moet nie diere saam met jou wees nie, niemand moet daar binnenkant saam met jou sit nie. Daai 2 ure, daai 2.5 ure is jou ure, niemand moet daar inbars, inhardloop nie, want dit daai plek word gesuiver en geheilig deur God se Heilige Gees. En al wat jy hoef te doen is saam met my die sondes te bely en opreg en eerlik natuurlik voor die Here te wees. My bevryding is op staan op vir Jesus beskikbaar op Facebookblad elke aand 8 uur en dan is dit natuurlik op DVD beskikbaar. En op WhatsApp, baie, baie belangrik. My liewe boetie en sissie, ek is klaar met dit wat die Here vandag op my hart gedruk het. En ek wil vandag vir julle sê, julle ken my nommer, julle ken my e-posadres. En ek reik uit en ek help. Dit is absoluut, absoluut gratis. Dit is die Heilige Gees het my geseën met daai wysheid. Uit genade uitvat ek wat God my gegee het. Ek het dit verniet ontvang, ek deel dit verniet vandag hier uit. Vat die krag wat daar buite is. Dat ek vir julle sê, die naam van Jesus Christus is soos een groot tsunami. Geen bose mag kan daar teen staan nie. Maar jy moet vandag erken, jy glo dat ons een in gees word, jy glo daar is 'n gees in jou, daar is 'n siel, want die Bybel praat van en daar is 'n vlees, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees uit, en dis daar waar Satan kapitaliseer, wat hy in gees jou bind, in siel en gees, en ons mense is onkundig, wat ons hierdie type dinge nie verstaan nie, en so kom hy in, hy steel jou stem weg, hy steel al jou seëninge, al jou beloftes weg, en so verhinder woes hy jou huwelik, so verhinder woes hy jou lewe, so verhinder woes hy jou kinders, en hy kapitaliseer en hy hou partytjie, en ek wil vandag vir jou sê, God is getrou en regverdig. Vertaal Jesaja 6:8 sê die Here, wie kan ek stuur? Ek steek my hand op vandag, en ek sê vir die Here, hier is ek, en ek weet, ek is nie al een wat sal gaan waar die Here my stuur. Hier is bitterlik baie broers en susters van my wat die Here bitterlik lief is, wat wag om die Here se stem te hoor, so die Here hulle kan stuur. En ek kan vandag vir jou sê, kom in suiwerheid, kom in heiligheid. Jesus Christus toe die Heilige Gees ontvang het, was hy suiwer in heiligheid. Hy het nooit sondes gedoen nie. Hy was nie gebind aan sondes. Hy is die perfekte offer wat vir ons geslag is aan die kruis. Hy is die lam wat vir ons slag. Deur sy bloed is die nuwe verbond beseël. En sy genade is daar. Al wat jy hoef te doen, is om te bely dat hy jou kan skoon was, witter as sneeu, suiwer, volgens die belofte in God se woord. Jesus het die vloek geword, sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. Jy moet net bely, volgens die belofte van 1 Johannes 1 vers 9, jy moet net bely, vertel jy God is getrou regverdig en hy sal daai belydenis aanneem en hy sal jou skoon was van al jou ongeregtighede. Hy sal jou verlos en vrymaak. Jesus sal daai sonde saam met hom op die kruis vat. Hy sal jou siektes, hy sal alles op hom neem sodat jy verlossing en vrymaking kan geniet. En van daar af kan God jou stuur. Hy kan met jou praat, hy kan jou vat aan die hand en jy kan kookwater wees vir die koninkryk van God. My liewe boetie en sussie, dankie vir die voorreg om met julle hierdie wysheid te kon gedeel het. Ek glo in my hart vandag dat die Here met jou gepraat het, of jy 'n man is of 'n vrou is, 'n tiener, dogter of 'n seun of 'n klein kind, dat die Here vandag met jou gepraat het. Daar waar jy miskien by jou vrou se sissie gesaap, miskien het jy die sissie swanger gemaak, miskien is daar 'n kind buiteegtelik gebore, en daar hang 'n vloek oor jou, daar hang 'n vloek op die sissie, daar hang 'n vloek op die kind, daar hang 'n vloek op jou huwelik. Gaan draai die dinge om, God se hand is uitgesteek, Jesus Christus is daar, al wat jy hoef te doen is te sê, Here, hier is ek, ek is jammer, wees nederig, die woord is ons eerste wil staan in God se koninkryk, moet ons bereid wees om ander te dien, jy moet soos Jesus nederig, sagmoedig wees, jy moet bereid wees om voete te was, doen wat ons rolmodel, ons koning, verlosser en saligmaker, vir ons kom doen het,
Vergewe soos Jesus vergewe het, en wees lief vir ander mense soos Jesus ons ook lief gehad het, en jy sal die vrug en die seën van God se woord dra. Ek het vir julle vandag dit wat ek gespreek het uit die woord uit bevestig, en as daar enige ander vrae is, as jy meer as geregtig, meer as welkom om met my in kontak te tree. Ek eer die Here ook vir die wysheid wat ek ontvang, alles uit genade, dit wat ek sê, dit wat ek doen, is alles uit genade, niks uit myself uit, en al die lof en eer, kom ons koning, verlosser en saligmaker, Jesus Christus toe. Ons prys sy heilige naam, dankie allemaal, en vrede daar vir julle, Gods rykste seën word julle toegewens. Bye bye.